Die ouens wat in die bedryf is sal weet, as ons nou praat van rooi wors en ouros, dit klink alles so bekend, pineapple, floaties. Ek sien goggas, bucks, soroons, floaties, mamba. Jesus, hierdie name is vir my regtig interessant. Floaties TCP, floaties jungle en dan het ons nog banana hier onderop en custard. Dis 'n wye wêreld. Zak, hoe gaan dit met jou? Goed, dankie met oom Sakkie. Lekker man, ek is definitief hierso by River Bottom in die visvangwinkel. Yes oom is. Maar alles is nie visvang nie. Zak, ek het nou vir jou geroep om hier te kom staan. Hierso R50 klink vir 'n vreeslike special. Dit is 'n ou filetmes oom wat 'n mens kan gebruik om jou visse te meer te filet, maar hy is ook 'n baie goeie mesie om te gebruik in die kombuis om jou vleisies en die groente ook meer te sny. Wat ons op special het vir R50. Hy kom hierso ook met hierdie ou jou beltklip aanknippie, ja, waar jy hom dan vir jou kan vasmaak as jy na die rivier toe gaan of selfs as jy net daar so in die kombuis staan en vinnig wil sny. Hierdie is vir my 'n pragtige mes en hy's vlamskerp. Yes, nee, hy is vlamskerp. Kan ek net weer daai lem kyk? Is so dun, lekker messie daar. So kyk jy daar, pragtig vasbyt messie en hulle is op 'n special, sê jy, vir R50 oom. R50. Okay, ons die manne moet gou maak. Hierdie is nou iets anders. Dis nou nie die normale visvang, jy kan hom ook in die kombuis gebruik. Jy kan hom ook in die kombuis gebruik. Lekker. En dan yes, ek sien so baie goed hierso. Hierdie winkel is vir my een van die interessantste, pragtige goedjies hierso. Okay Zak, dankie. Dis baie dankie oom.